Kom ons gesels oor passie en volharding juis om te floreer. Volharding, weet ons almal, is nie altyd maklik nie en daarom beklemtoon Angela Duckworth dat grit, hierdie volharding waarvan ons praat, nie net volharding self is nie, maar 'n kombinasie van passie en volgehoue poging of aktiwiteit oor tyd. En sy toon aan dat mense wat 'n diep passie het, nie net deurdruk nie, maar hulle hou aan omdat hulle glo in die betekenis van wat hulle doen. So passie gee energie aan volharding. Sonder passie kan volharding meedoenloos en meganies voel. Maar wanneer ons ons hart of passie daarbey betrokke maak, dan word volharding eintlik 'n vreugdevolle ontdekkingstog. Paulus herinner die gemeente van Korinte in 1 Korintiërs 15 vers 58: "Daarom wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie." Paulus verduidelik dat die dood oorwin is deur die opstanding van Christus en daarom het gelowiges juis 'n ewige hoop om in die toekoms ook uit die dood uit op te staan. Maar nou, dit beteken in die tussentyd moet gelowiges met passie en volharding werk, wetende dat ons inspanning nie te vergeefs is nie. Gelowiges se passie en volharding is gewortel in die sekerheid van Christus se oorwinning oor die dood. Die vraag is, hoe maak ons dit prakties? En die belangrike is dat ons ons werk en ons lewe koppel aan 'n groter doel. En vir gelowiges beteken dit dat ons ons lewe inrig en sien as deel van God se plan. En so kry selfs die kleinste taak 'n groter betekenis. Paulus verduidelik dat ons oorvloedig moet wees in die werk van die Here. En dit beteken dat ons ons dade van liefde so moet doen soos vir Jesus. En hoe meer ons dit op daardie manier met passie doen, hoe meer gaan ons kan volhard. So gebruik vandag om doelbewus iemand te help, iemand te bemoedig, want so saam werk jy aan God se plan vir die uitbou van God se koninkryk. En selfs net die positiewe gesindheid waarmee jy werk toe ry, waarmee jy skoolgoed was, waarmee jy iets regmaak, waarmee jy met iemand gesels, dit verander al reeds alles. So, hou passie in volharding. Leef geïnspireerd.